want to live a father. So, hoe gaan het daar bij die school? Goed. Sharaf vir die wiskunde toets. Wanneer sien? In matriek maak elke punt saak, veral as jy besluit om verder te gaan studeer. Hierdie bepaal jou hele toekoms. Willis Rocket Scientist kan hele tyd mors met Kontiki nie, wat sê jou ouers? Jy is nie soos enige iemand anders nie. Jy weet wat jy wil hê. Weer af en ek rapporteer jou by die hoof. Ek sê wat? Dis 'n flipping koek. Gaan jy nou eintlik by die hoof gaan aangee? Ons sê ooms op die beheerliggaam, so wat gaan ek sê? Hy's vatrag en boelie my tat. Groot word is erg. Dis somer. Kan ek jou sien? Wat jy ook al wil doen of nie wil doen nie, ons het jou. Ek is bekommerd oor jou. Jy loop teestal onder 'n donker wolk. Die hart is complicated. En doen stupid goed, as het seer of deur mekaar is. Want ek is nou stil.